Dis Kersfeestyd. Nou Kersfees is baie dinge vir baie mense. Vir party is dit 'n tyd om Kersversierings in die huis op te sit, 'n groot boom op te slaan om te versier, liggies op te sit, soveel liggies dat dit jou verblind as jy in die aand in die kamer inkom. Vir party is dit 'n tyd om op vakansie te gaan, langs die see te lê en sleg te wees en te brand in die son en met een groot sonbrand terug te kom van vakansie af. Vir party mense is dit 'n tyd om net bietjie af te skakel, bietjie klaar te maak met die jaar wat verby is en dan ook te reflekteer op die tyd wat voorlê. 'n Tyd van geskenke uitdeel, 'n tyd om lekker te eet. My vraag vandag is aan jou: wat is Kersfees vir jou? Wat beteken Kersfees vir jou? As jy aan Kersfees dink, waaraan dink jy? Goeiemôre, dis Kersfees. Nou by ons is die gammon klaar in die kook. Ons gaan nou lekker Kersete vier en ons gaan net lekker kuier as 'n gesin. Nou ek het die vraag gevra, wat beteken Kersfees vir jou? Is Kersfees vir jou regtig 'n tyd waar jy 'n bietjie afskakel, net 'n bietjie nuwe visie en krag en wat ook al bymekaar maak vir 2026 reg om die jaar wat voorlê by die horings te gryp? Maar weet jy wat, Kersfees is vir my meer as dit. As ons kyk na die boom, as ons kyk na die ster, al die mooi goedjies op die boom, die geskenke onder die boom, is Kersfees vir my meer as dit. Meer as net 'n Kersfeesfliek elke nou en dan kyk. Nou ek wil sommer vandag afspring om te sê, Kersfees is baie dinge vir baie mense en natuurlik gaan daar baie mense wees wat sê, asseblief moenie eers my geseënde Kersfees toewens nie, want dit is 'n heidense fees. Weet jy wat, ek wil jou vandag uitnooi om verby al daai dinge te kyk. En hier's 5 goeters wat ek vandag vir jou wil gee, wat vir my die antwoord gee oor wat is Kersfees vir my. Wat is Kersfees veronderstel om vir jou te wees? Nou nommer 1, of wel nie nommer 1 nie, die belangrikste van alles is, Kersfees gaan oor Jesus Christus, sy koms. So kom ons begin. Nommer 1, eerstens, Kersfees gaan vir my oor Jesus Christus se koms. En dit is rede om fees te vier as ons dink Jesus het vir ons gekom. Ek lees graag vir jou Jesaja 9 vers 5 wat sê, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee en die heerskappy is op sy skouers. En hy word genoem wonderbare raadsman, sterke God, ewige Vader, vrede vors. Wow, Jesus Christus, 'n kind is vir ons gebore en hy sal wees koning van die konings. Is dit nie rede om fees te vier nie? Is dit nie rede om opgewonde te wees nie? Dat die belofte het vir ons gekom, Jesus Christus. So Kersfees nommer 1 gaan vir my oor die koms van Jesus Christus, sy geboorte, sy koms, die belofte wat vervul is. Maar wanneer ek na alles kyk rondom Kersfees, sien ek Jesus Christus. In die Kersfeesflieks wat ons kyk, die liedjies wat hulle sing, Jesus is sentraal aan al daardie dinge. So waaroor gaan Kersfees vir my? Nommer 1, die koms van Jesus Christus. Nou wanneer ons kyk na hierdie boom, wat pragtig is, 'n lekker 1.8 meter, amper 2 meter hoë Kersfeesboom, dan kyk ek na die boom en ek word weer eens net geherinner dat Jesus is die boom van die lewe. As ons in Openbaring 22 vers 2 en 14 lees, lees ons die volgende en ons sien die volgende, en dit is net weer vir my 'n pragtige herinnering dat alles van Kersfees gaan oor Jesus. Lees saam met my vers 2 en 14. In die middel van sy straat en weerskante van die rivier was die boom van die lewe wat 12 maal vrug dra en elke maand sy vrug gee. En die blare van die boom is tot genesing van die nasies. Wow! Salig is die wat sy gebooie doen, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte
van die stad. So wanneer ek in Kerstyd die boom raak sien, word ek net weer geherinner dat Jesus is die boom van die lewe en hy bring genesing en wanneer ons in hom is, gee hy vir ons lewe. Dan, as ek na al die liggies kyk, wat julle dalk nou nie op die video kan sien nie, maar as ek na al die liggies kyk, dan word ek net weer geherinner dat Jesus is die lig van hierdie wêreld. In Johannes 8 vers 12 lees ons, en Jesus het weer met hulle gespreek en gesê, ek is die lig van die wêreld. Wie my volg, sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, maar sal in die lig van die lewe hê. Jesus is die lig van hierdie wêreld. In 'n wêreld wat so donker is, in 'n wêreld wat so deurmekaar is Kersfees net weer vir my 'n tyd wat ek kan stil raak en sê, Jesus, wanneer ek na al hierdie liggies kyk, herinner dit my net weer aan dat U die lig is van hierdie wêreld. En wanneer ek in U lig wandel, dan wandel ek in die waarheid en ek wandel in lewe. Dan, as ons onder die boom kyk, jy gaan dit nou nie hier by my sien nie, maar as ons onder die boom kyk, sien ons geskenke, en dit herinner my net weer dat Jesus is die geskenk wat God vir ons gegee het. Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Hoor gou, Jesus is God sy enige gebore seun, en God het hom vir ons gegee, verniet, as 'n geskenk. So wat is Kersfees vir my? Kersfees is net weer vir my 'n herinnering, dat Jesus die geskenk is, wat ewige lewe gee. En dan sluit ek af, wanneer ek bo op die boom kyk, sien ek 'n ster, en dit herinner my net weer aan wie is Jesus. Jesus is ons blinkmôre ster, hy is die blinkmôre ster. Openbaring 22 vers 16 sê, ek, Jesus, het my engel gestuur om hierdie dinge aan julle voor die gemeentes te betuig. Ek is die wortel en die geslag van Dawid, die blinkmôre ster. So wat is Kersfees vir my? Kersfees is weer eens net vir my herinnering van Jesus Christus wat vir ons gekom het. Hy is die boom van die lewe. Hy is die geskenk wat vir ons gegee, die lig van die wêreld. Hy is die blinkmôre ster. Wanneer ek in hierdie tyd ingaan, dan geniet ek die tyd saam met my vrou, saam met my kind, saam met familie, as ons saam met familie kuier. Ek geniet die rustigheid van hierdie seisoen. Ek geniet al die Kersversierings in ons huis. Dis vir my lekker, want een maand 'n jaar kan ons hierdie kamer transformeer en dit kan anders te wees as ons hier instap. Maar wanneer ek hier instap, dan dink ek elke slag, as ek die ster sien, dink ek aan Jesus. As ek die boom sien, dink ek aan Jesus. As ek die liggies sien, die geskenke, as ons saam eet, dink ek aan Jesus. Kom ons celebrate, kom ons vier fees in die naam van Jesus in hierdie tyd. En mag hierdie tyd aangaan reg deur die jaar. Mag ons reg deur die jaar ons fokus op Jesus Christus hê, wat vir ons gekom het, wat vir ons al hierdie goeders gebring het, wat vir ons 'n geskenk is, wat vir ons lig gee. Mag Kersfees nie net een keer 'n jaar wees nie, maar mag Kersfees 'n aaneenlopende proses wees in ons lewe, waar ons Christus vier en vir hom dankie sê vir wie hy is. Nou ja, julle moet lekker kuier vandag, julle moet lekker saam eet, julle moet julleself geniet, rus, spandeer tyd saam met die familie, en ek wil net graag die seën oor julle uitspreek. Here Jesus, baie dankie dat U vir ons gekom het. Here, dankie dat U die blinkmôre ster is, dat U die boom van die lewe is, dat U die lig van hierdie wêreld is, dat U 'n geskenk is. En Here, my gebed is net dat elke persoon wat na hierdie video kyk, na hierdie boodskap luister, dat hulle U sal beleef as die koning wat gekom het. Vir ons is 'n seun gegee, magtige koning, ewige raadsman. Here, mag ons net U beleef elke dag. Mag ons net fees vier elke dag dat U gekom het en dat U lewe gebring. Seën elke persoon wat na hierdie boodskap luister. Mag hulle net in die
in die vrede en in die liefde en in die genade wandel. Dit is my gebed in die naam van Jesus Christus bid ek dit. Amen en amen. Baie dankie dat jy geluister het. Mag jy 'n geseënde tyd hê en ons sien mekaar weer amper.